uit je Handelinge 17. Maar voordat ons lees, gaan ons een gebed saam doen. Maar die focus vandaag is om dier God te leef. Want dit is waardeur wat dis die verskil tussen ons en ander mense is. Ons het vir God by ons. Hy help ons en hy is daar vir ons. Maar kom ons lees. Maar voordat ons lees, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons die voorreg het om u kinders te mag wees. Dankie dat ons hier is vandag, op een baie spesiale dag ook, waar ons Moedersdag vier. Here, dankie dat u vir ons een boodskap het. Dankie dat u saam met ons is en dat u ons nooit in die steek laat nie. Dankie dat ons saam met u mag lewe. Help ons om toe te laat dat hierdie boodskap vandag my lewe kom verander. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Kom ons lees. Handelinge 17 van vers 22 af. Ek het gesien, wat het ek daar op die bord? Het gaan gauw een aan. Is hy van vers 22 af. So, ons is hier in Athene. Paulus het in Athene aangekom. En die Atheners, Athene is die hoofstad van die Romeinse Rijkse van wysheid gewees. So daar, sê ons in die vorige vers, sê ook, hulle tyd aan niks anders bestee as om iets niets te sê of te hoor nie. So dit was verskrikkelijk gefokus op wysheid. Kom ons lees, vers 22. Paulus het toe in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê, Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en gekyk het na die plekke waar julle aanbid, het ek ook op 'n altaar afgekom waarop geskryf staan aan 'n onbekende god. Nou ja, wat julle aanbid sonder om daarvan kennis te hê, verkondig ek aan julle. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak is, het hy is die Here van die hemel en aarde, en hy woon nie in tempels, of deur mens, wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig, dat mense om versorg nie. Inteendeel, dit is hy, wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens, het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak, om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal, hoe lang hulle sal bestaan, en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos partij van julle digters ook gesê het, ons stam ook van hom af. Aangesien ons dan self van God afstam, moet ons nie dink dat die godheid aan beelde van goud, silver of klip gelyk is nie. Dit is bloot skeppinge van menslike vaardighede en verbeelding. God het die tye van onkunde oorgesien, maar nou roep hy al die mense ooral op om hulle te bekeer. Want hy het 'n dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel deur 'n man wat hy uitgekies het. As bewys daarvan vir almal het hy hom uit die dood uit laat opstaan. Ons lees tot sover. So, soos ek gesê het, Paulus is in hierdie stad om die evangelie te verkondig, om die goeie nuus te bring. En Athene was die hoofstad van die Romeinse Rijk, van die Romeinse Rijk se hoofstad van intelligentie. So, mense wat daar hulle self, dis is mense wat reg voor die wêreld gekom het van daardie tyd, wat gefokus was op wysheid, die slimste van die slimste mense, of hulle het hulle self beskou as die slimste van die slimste mense. Hulle het hulle self met niks anders besig gehou as om nuwe dinge te ontdek nie. Maar Paulus is nie geïntimideerd nie. Inteendeel, hy daag hulle uit op hulle verstaan en aanbidding, van wat hulle glo en verstaan van aanbidding en God en hoe hulle vir God sien. Die wonderlike ding van die evangelie is dat dit verstaanbaar is vir gewone vissermanne wat geen skoolopleiding of enige iets gehad het nie. Hulle was normale, gewone, alledaagse mense gewees en hulle kon dit verstaan en hulle kon tot geloof kom. En in dieselfde asem kon Paulus saam met die mees intelligente mense van daardie tyd in die samelewing staan en hy kon vir hulle iets laat verstaan van die evangelie.
en wie God is. So die evangelie, wie God is, God en sy boodskap is vir allemaal. En God ontmoet ons waar ons is. Ons het, hy stap een pad so met ons, en hy openbaar homself, zodat ons elkeen kan verstaan. So waar is hierdie mense? Hulle is in die eerste plek soekend. Hulle het hierdie altare vir elke moontlike God, wat hulle aan kan denk en hoor, vir ingeval hulle iemand gemis het, het hulle een beeld of een altaar vir een onbekende God. Net vir ingeval hulle een God gemis het, die onbekende God. En Paulus kom vir hulle en hy sê, maar ek weet wie hierdie onbekende God is. Ek weet na wie julle soek. So aan die een kant is hulle bang, hulle mis iets. Hulle is bang, hulle het vrees. En aan die ander kant soek hulle, want iets is mis. En hulle kan nie hulle vinger daarop sit nie. Hulle kry dit nie. En dan maak hulle een altaar vir die onbekende God. En Paulus kom raak al twee hierdie punte aan. In die eerste plek is ons allemaal soekend. Want ons allemaal kan, ons kan alles in die lewe hê. Maar ons is gemaak om in 'n verhouding met God te lewe. Ons is gemaak om in 'n verhouding met God te lewe. Want net hy kan vir ons regtig die ware lewe gee. Net hy kan ons vervul, kan ons volmaak, kan ons gee wat ons regtig na soek. Hy weet wat ons regtig gelukkig maak. Hy weet wat regtig goed is vir ons. God weet. En Paulus kom sê vir hierdie mense, hy kan sien hulle soek. En miskien aanbid hulle nie reg nie. Maar hy kom sê vir hulle, ek bring vir julle wat julle soek. Hier is die waarheid, volg vir God. Want deur hom leef ons, beweeg ons en is ons. Die wonderlike van alles is hierdie God wat ons soek, wat ons allemaal na smag, is ons kan regtig 'n klomp goed in die lewe soek en 'n klomp goed kry, maar jy kan alles in die lewe hê. Maar as jy nie vir God het nie, gaan jy altyd ontevrede wees, gaan jy altyd soek. En dis presies wat hierdie mense doen, en dis presies wat ons ook doen. Nee? Ons soek so na ware geluk in hierdie wêreld, maar ons sal altyd aanhou soek, as ons nie vir God ontdek nie. En hierdie God wat ons ontdek, die wonderlike van hom ons is, hy is een God van liefde. Hy is nie een God wat slawe soek nie, hy is een Vader, waarby ons kan veilig wees. Een God wat jou kom vry maak, een God wat wil hê jy moet lewe, voluit lewe. Dit is nie een God wat op ons wil trap, en wat die hele tijd van ons goed verwag, en dat ons perfect moet lewe in daardie sin nie. Hy is 'n Vader. Hy soek sy kinders. Anders as al die ander gode wat ander mense ontbid. God soek sy kinders, hy soek die slawe nie. So, ons soek in die eerste plek. En dan spreek Paulus hulle vrees aan. En hy sê by God, is dit anders. Jy hoef nie meer bang te wees nie. In die eerste plek is die God van die heelal aan jou kant, so jy hoef nie bang te wees vir enige iets nie. Jy kan saam met hom stap en hy gaan jou help en hy gaan daar wees vir jou in moeilike tye. Maar aan die ander kant ook, met alle ander gelowe, moet een mens goed wees en jy moet een goeie mens wees, omdat jy moet wees. Hulle mag nie foute maak nie, want dan word hulle gestraf. En so dit is een lewe van vrees. As ek nie reg lewe nie, gaan ek gestraf word. En dan gaan ek nie aanvaar word deur hierdie God nie. Gaan ek nie saam met hom in die hemel kan wees nie, want ek is nie goed genoeg nie. En selfs al bid jy geen God nie, is jy nog steeds jou eie slaaf. Want hy is op jou eie. En ons is mense as gemaak om foute te maak, en jy maak foute. En dan moet jy self opstaan. Jy moet self jou eie foute dra. Ons kan nie onself red nie, want ons is nie goed genoeg daarvoor nie. Ons is mense, ons maak foute. En ek denk, dit is geweldig stresvol om so te lewe.
Want daar is goed wat gebeur in die lewe wat ons nie oor beheer het nie. En Jesus kom en hy sê, maar ek is jou verlosser. Ek kom red jou. Ek kom maak jou vry van hierdie vrees. By ons, by hom is ons veilig. En ons kan een verhouding bou met hom. Ons kan thuis kom by hom. En ons kan, en dan besef ons, maar, so, hy, ons kan hom vertrou. Ons kan vir Jesus vertrou, hy wil die beste van ons weet. Hy weet wat hy doen. Hy ken ons. Kom ek luister vir hom. En dis die verskil tussen om een kind van die Here Jesus Christus te wees, en enige ander geloof in die wereld. Het is anders, ons wil hom gehoorsaam hê. Ons wil hom gehoorsaam, want hy weet die beste vir ons. Ons moet hom nie gehoorsaam. Hy vra van ons om hom gehoorsaam te wees, maar ons gaan nie gestraf word, as ons sukkel daarmee nie. Het is andersom. Ander gelowe, leef jy een goeie lewe, want jy is bang, jy is gestraf, word gestraf. Met God, dan kom jy thuis, jy is voel veilig in die besef, maar God weet die beste, en dan wil ons anders leven, en dan wil ons gehoorsaam wees aan hom, want ons besef, hy weet wat hy doen, ons besef, hy wil hê ons moet voluit leven. Hy weet, hoe ons een verskil gaan maak. En soos ons gesing het nou, of gelees het nou, God het ons nie nodig, he. Ons het vir God nodig. Hy is lief vir jou, hy wacht vir jou, met oop arms, en hy sê, my kind, kom huis toe, ek weet, jy soek, ek weet, jy het my nodig, kom huis toe. In allerlei dinge, soek ons, om genoeg te wees, maar hy sê, hou op soek, kom na my toe, by my sal jy altyd genoeg wees, by my is jy vervuld, by my weet ek, wat jy nodig het. Die ander dinge is een bysaak, ons kan het saam doen, hy sê, hy sal saam met ons lewe, hy is saam met ons elke dag van ons lewe, hy sê nie, ons hou op lewe nie, saam met hom, kan ons die lewe net soveel voller ontdek, kom huis toe, hier is jy veilig, hier hoef jy nie meer bang te wees nie, hier kan jy ophou soek, ek is hier, die God van die heelal, is in beheer van alles, hy sê, my kind, kom na my toe, hou op om so te hardloop, kom wees by my, en dit is die boodskap wat Paulus daardie dag vir die gelowige, vir die mense gesê het, hy sê, ek weet waarna jy soek, ek sien jylle soek, want jylle het 'n onbekende God, die Here wil vandag vir jou kom sê, ek is hier, kom na my toe, stap een pad saam met my. En na die dag met Paulus' toespraak het party mense tot geloof gekom en het vir Jesus aanvaar as hulle verlosser en hulle hele lewe het verander. Ander mense het die keuse gemaak om aan te hou soek en hulle het nie vir Jesus begin volg nie. Die vraag is, wat kies ons? Die Heer het vir ons een vrye keuse gegee in die lewe. Hy het nie slawe of robotte gemaakt nie, hy het ons mense gemaakt met een vry wil. Hy weet wat goed is vir ons, en hy sê, hier is ek. Maar jy moet kies om na hom toe te kom. Jy moet kies te sê, ja Heer, ek kom. Hy gaan jou nie doen nie. Hy het nie een robot gemaakt nie. Hy wil saam met jou een verhouding te wees. Hy wil saam met jou een verhouding wees. Hy wil hê, jy moet kies. Hy wil hê, jy moet na hom toe kom. So wat kies jy vandag? Kies jy om saam met die Here pad te stap? Voluit te lewe? Of kies jy om eerder ander pad te loop? Die Here is lief vir jou. Geweldig lief vir jou. Die God van die heelal is aan jou kant. Sê hou op soek. Ek is hier. Kom ons bid saam. Here, ons is in die hande. Ons kan veilig wees by u en dankie Here, dat u hierdie lewe wat soms so verskriklik onseker is, saam met ons loop. Dankie dat u
ons nooit in die steek sal laat nie, en dat niks ons kan skei van die liefde nie. Maak die saak waar die rug ons gaan nie. Selfs al staar ons die dood in die gesig, is U by ons. Here, help ons om op thuis soek, help ons om thuis te kom by U. Help ons om toe te laat dat U ons lewe kom verander. Dankie Here, dat U die groot almagtige God van die heelal ons so geweldig lief het. Dat U van ons uitkoms gegee het in die lewe. Dat U vir ons kom sê het, jy hoef nie meer bang te wees nie. Jy hoef nie meer in vrees te lewe nie. Jy is thuis by my en ek gaan jou help om voluit te lewe. Ek gaan jou help met jou foute. Here, as ons geval het, dan sê U vir ons, kom staan op in U. U stap die pad saam met ons. U help ons om op te staan. U help ons met ons seer. U help ons met ons pyn. U help ons met ons stres. Ons onsekerhede in die lewe. En as ons moedeloos is, is U by ons. Dankie Here, dat U ons nooit in die steek laat nie. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen.